1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20 sê: Besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang. En julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggaam verheerlik. Nou, die gevaarlike ding hier is om te aanvaar my liggaam behoort aan God en daarmee is ek oukei. Ek hoef nie verder te bekommer nie. Hy het my gekoop, ek behoort aan hom en uit en gedaan. Ek is veilig. Maar dit is nie wat ons hier uit moet neem nie. Die eintlike ding is, ons moet ons verantwoordelikheid as die liggaam van die Here, die tempel van die Here aanvaar. Die tempel is tog die plek waar God verheerlik word, die manier hoe hy sigbaar gemaak word, gemaak is in die Ou Testament en selfs ook in die Nuwe Testament. En nou is dit ek en jy, ons verantwoordelikheid om tempels te wees, 'n plek wat God verheerlik en aan mense bekend maak. Nie aan elke hier jy wat sommer maar net sê God het my klaar, ek is 'n tempel van die Here en hy, nee, dit werk nie so nie. Kom ons aanvaar ons verantwoordelikheid en kom dit met groot waardering na. Loop mooi.